Goeiemorgen vrienden, familie. Net zeker maak aan allemaal my nou hoor. Die klank was op die stadium een beetje te sag gesit. Het lyk my is nou weer reg. Is daar iemand wat ons nog voor wacht? Annabeth julle, ek sien julle is hier, Willem julle is hier. Nog iemand? Kon is ook hier. Vrienden, familie, hartelijk welkom bij hierdie geleentheid. Mens twyfel of jy moet sê, dit is een feestgeleentheid, dit is definitief nie een net een hartseer geleentheid nie, ons vier vandag Pa Kobus se lewe, en dis met groot dankbaarheid dat ons vandag hier by mekaar is, met ons als kinders eindelijk ook wil sê, en ek weet, dit is ook die sentiment van die hele familie, dat is aan die Here die dank wil bring vir een groot man se lewe. Een groot man wat se lewe tot die einde gekom het, maar op een rype ouderdom van 94 jaar. Voor ons als kinders weet ons, en ek weet die familie weet dit ook, dat hy een groot kanon was in die samenleving, gemeenskapsleier. Die kerk was voor hom belangrijk, hy was op die kerkraad geweest, wat nog Randwood en Noord gemeente gebouw het, en ons als kinders het maar altijd by ma in die banke gesit, want hy was altijd voor in die kerkraadsbanke. Dis is wat ons om geken het, wat ons om onthou het. En ons was gewoon dat hy saans ook maar na baie vergaderings toe was, juist as omdat hy so een gemeenskapsleier was. As hy nie in die aand by een vergadering was nie, dan het ons gewoonlik al om die eetkamertafel gesit, huiswerk doen, hy het nog kantoorwerk gedoen, en maat, boeke gemerk, of dit was maar ons routine, van vlyt en arbeid, en verantwoordelik wees en betrokke wees in die gemeenskap. Vandag is hy en ma Annetjie weer by mekaar, na 13 jaar wat hy alleen was, nadat sy oorlede is in 2008, en dit is waarom ons vir die Here kom dankie sê, ook vir hierdie dag, wat ons aan hom die eer kan bring vir sy lewe. Kom ons bid saam. Ons Hemelvader, ja, ons kan hierdie diens begin met 'n môre gesang, want dit is 'n nuwe môre. Sy stem het stil geword hier op aarde, met die ingang van ons pa en oupa. Maar ons dank u dat ons kan weet, dat u die vrees vir die sluier van die dood kom wegneem het. Ons dank u dat ons kan weet, dat ons hier vanaf oorgaan van 'n tentwoning na 'n permanente woning, en dat ons ook vandag weer daarna kan kyk. Ons dank u dat ons aan u die eer kan bring, vir sy lewe, maar ook ma se lewe, wat ook 13 jaar terug tot die einde gekom het. Dankie Here dat u ons vertroos, dat ons kan weet dat ons by u ons rus vind, dat u vir ons gesê het, ek gaan om vir julle plek gereed te maak, om julle na my toe te neem. Amen. Ek dink is baie gepas dat ons nou luister na die môre gesang. Dis nog die ou voortrekker wysie, en dit is die pragtige woorde van, vervul my hart met dankbaarheid, waar ek nou tot u nader. Kom ons luister daarna. Jy kan net so bly sit. Oh,
wil ek die laaste woorde wat sê, en wat laat my ook al wag, hier staan my trou terzijde. Ons skriflesing vanmorgen is uit 1 Korintiërs 15, ek wil daar lees vanaf vers 40. Daar is hemellichame en daar is aardse lichame. Die glans van die hemellichame is anders as die van die aardse lichame. Die glans van die son is anders as die van die maan en die van die sterre. Ook verskil een ster se glans van die van ander. So is dit ook met die opstanding van die dooies. Wat gesaai word, is verganklik en word in onverganklikheid opgewek. Wat gesaai word, is gering en word in heerlikheid opgewek. Wat gesaai word, is swak en word in krag opgewek. 'N natuurlike liggaam word gesaai. 'N geestelike liggaam word opgewek. Aangesien daar 'n natuurlike liggaam is, is daar ook 'n geestelike liggaam. So staan daar ook geskrywe. Die eerste mens, Adam, het 'n lewende wese geword. Die laaste Adam het die lewendmakende gees geword. Die geestelike kom nie eerste nie, maar die natuurlike en daarna die geestelike. Die eerste mens is uit die aarde en is stoflik. Die tweede mens is uit die hemel. Na vers 50, wat ek bedoel broers is dit: vlees en bloed kan nie aan die koninkryk van God deel kry nie. Die verganklike kan nie aan die onverganklike deel kry nie. Dan vers 53. Hierdie verganklike lichaam moet met die onverganklike bekleed word en hierdie sterflike lichaam met die onsterflike. En wanneer hierdie verganklike lichaam met die onverganklike bekleed en hierdie sterflike lichaam met die onsterflike, dan sal die woord wat geskrywe staan vervul word: die dood is vernietig. Die oorwinning is behaal. Dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Die angel van die dood is die sonde, en die sonde kry sy krag in die wet van God, maar ons dank God dat hy aan ons die oorwinning gee deur ons Here Jesus Christus. Daarom, liewe broers, wees standvastig, onwankelbaar, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat julle weet dat julle inspanning in diens van die Here nie te vergeefs is nie. Vers 44 word deur die Bybel vir almal so vertaal: die mense begrawe 'n liggaam wat nie alles kan doen wat God wil hê nie, maar God laat 'n liggaam lewe wat alles kan doen wat God wil hê. Die klem op daai verganklikheid en dan weer die tentwoning gedagte. 'N tentwoning is nie dit wat jy vir altyd wil hê nie. 'N ewige woning, ja, dit wat die steenhuis is, dis eintlik, ons het hier gekamp. Ons is op pad na 'n ewige, woning. En dis waar Jan Jacobus ook nou vertrek het. Die doel van die gedenkdiens is om te onthou. En dis waarom die foto's ook hierbo gewys het, sodat ons kan onthou. Maar in daardie onthou ook die eer aan die Here kan gee vir die wonderlike lewe wat hy gehad het. Om sy vertrek te kan vier, al is ons hartseer. Reg deur 1 Korintiërs 15 kry ons hierdie tema dat Paulus klem lê op die lewe hierna en die opstanding van die wat afgestorwe het, die wat aan die ander kant is, aan die beter kant, aan die ander kant van hierdie lewe. En dan tref hy die vergelyking van die aardse liggaam, die natuurlike liggaam, en dan die hemelse liggaam. Die aardse liggaam bedoel om te sterwe. Dis soos 'n koringkorrel wat in die grond moet kom. Die aardse tentwoning wat afgebreek word, dit is onderworpe aan verweer, gaan agteruit en verswak. Dit het ons so duidelik gesien van middel Desember af, toe pa COVID gekry het, uit die hospitaal het gekom met 6 Januarie en van toe af tot 18 Februarie wat Elsbie vir hom so wonderlik versorg het. Daarteenoor, hierdie koringkorrel wat sterf, kan nuwe lewe bring. Dis 'n klein ou koringkorreltjie, 'n klein ronde dingetjie, maar dan ontwikkel dit in hierdie ongelooflike plant. Want dis die ewige woning, van tent na steengebou, beweeg van hier na daar, 'n liggaam soos wat God het bedoel het om te wees. Genesis 1, lees ons die hartseer verhaal van die mens wat in sonde val, en dat die Here dan sê, maar mens, ek wil dan, jy gaan nie vir altyd bly lewe dan op hierdie aarde nie. Openbaring 20,
waarmee die Bijbel afsluit, sê hy, daar is een nieuwe Jerusalem. Nieuwe Jerusalem waar die mens weer bij God is, waar die mens met God verenigd wordt. Dan hierdie hele verhaal tussen Genesis 1 en Openbaring 20 is van die volk wat die Here probeer volgen, maar wat in sonde val. Dat is op en af en op en af. En elke keer kom gee die Here een verbond. Later kom gee hy sy eie seun, sodat hy ons kan verbind aan hom. Sodat hy ons in Openbaring 20 kan deel maak weer van sy nieuwe verbond. Deel kan maak van die nieuwe Jerusalem. Deel kan maak van die oorbeweeg van hier na daar. Dis wat God wil hê hoe ons moet wees. Hy het 'n ander plan gemaak in sy seun Jesus Christus. Hy sê, julle verblyf hier soos 'n tentwoning, maar julle gaan by my kom wees. En dis hoekom Jesus dan in Johannes 14 ook vir sy disippels sê, julle moenie ontsteld wees nie. Glo in God. Glo ook in my. Ek gaan om vir julle plek gereed te maak, soos wat hy vir ma plek gereed gemaak het en nou ook vir pa. Ek gaan om vir julle plek voor te brei en julle na my toe te neem. Dit was pa se verstaan ook van die dood. Dis 'n oorgang. Al sy dingetjies was altyd so precies reg. As hy op vakantie gegaan het, het hy lysies gemaak. Hy het die lysie afgetik. En hy het altyd gesê, die lysie is deel van die, en die pak is deel van die vakantie. Was vir hom deel van die lekkerte van voorberei vir die vakantie. En was so ironies, dat hy ook vir hierdie pak, of vir hierdie reis ook gepak het. Toe Marius hulle die dag, toe hy oorlede is, Marius het alleen woonstel toe gegaan, en Marius het geweet, hy is eksekuteur van die boedel, hy wou gaan kyk, wat is daar, en hy het die leers daar gevind, als oopgemaak, vir Leon, dit, vir Marius, dit, vir Dani, dit, elke lysie op sy plek, precies gepak vir hierdie oorgang. Hy het sy dingetjies opgeskrywe, hy het gegroet aan die kant, om te vertrek na die ander kant. Interessant dat het op 18 februari was, toe sy hier weg. Ma het op 19 februari sou sy 90 geword het. Hy wou seker by haar wees, om die 90ste verjaarsdag daai kant te vier. En dis waarom ons nie treur daaroor nie, ons gun hulle dit. Dis iets wat ons hartseer maak, dis finaal, maar dis ook 'n vreugde. Want sy oorgang na lewe hierna is 'n triomftog. Daarom kan ons amper uittartend saam met 1 Korintiërs 15 en saam met Paulus sê, dood, waar is jou oorwinning? Jy het geen oorwinning nie. Dood, waar is jou angel? Die angel van die dood is die sonde, en die sonde kry sy krag uit die wet van God. Maar die wet van God word vervolmaak deur Jesus Christus en dit wat hy vir ons kom gee het. Ons dank God dat hy aan ons die oorwinning gegee het deur ons Here Jesus Christus. Amen. Ons Here en Hemelvader, wat 'n voorreg om 'n lewe te kan vier en so ook saam met 1 Korintiërs eintlik die dood te kom uittart en te kom sê, waar is jou oorwinning? Waar is jou angel? Ons het 'n triomftog, want U het vir ons gaan plek voorberei, sodat ons van hierdie tentwoning af oor kan beweeg na 'n permanente woning, sodat hierdie aardse liggaam kan sterf soos 'n koringkorrel en kan opstaan in 'n nuwe glorie. Dankie Here, dat ons regtig nou ook, soos wat ons nou hier net hierna na die lied gaan luister om te sê, rus my siel, jou God is koning, kan triomfeer daarin dat U koning is. Dat ons kan weet, oral vervoer U heerskappy. Alles wissel op U wenke. En U is onveranderlik. Onveranderlik in U liefde vir ons. Onveranderlik in die manier waarop U vir ons plek voorberei om vir ons ook te neem van hier na daar. Ons loof U daarvoor. Amen. Kom ons luister nou ook na Rus my siel, jou God is koning. En is so 'n pragtige lied wat ons ook groot sentiment oor het. En die sing daarvan, deel het graag met ons.
vrienden, familie. Pa het altijd gesê, al daar is een dubbelgraf, wat hy gekoop het destijds, toe ma begrawe is. Later jare het hy gesê dat hy maar veras kan word, en ons gaan net hierna, gaan ons as kinders en kleinkinders, net ons paar, gaan ons sy as begrawe langs my ma, want het gaan so privaat ceremonieke wees, en by die graf, die lees ons altijd by een begrafenis die formulier, en ek wil het nou graag hier in die kerk aan die voorhou. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ons hemelse Vader het het so beskik, dat Kobus de Kok deur die dood van ons weggeneem is. Hoewel die dood van een geliefde een groot verlies is, waardoor ons diep bedroef word, gee die Here self sy troos en bemoediging. Hy het ons beloof dat hy ons smart verlig, dat hy ons met sy liefde en kracht bystaan, en dat hy verder met ons gaan. Here Jesus het ook gesê, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. Deur sy opstanding het Jesus die dood oorwin en kan die gelowige uitroep, dood, waar is jou oorwinning, dood, waar is jou angel? Daarom treur ons wel, maar nie soos ander mense wat geen hoop het nie. Deur die dood roep God die ongelowige mens tot bekering en sy kind tot 'n nuwe toewyding. Jesus het vir ons aan die kruis gesterwe, sodat ons nie meer vir onsself moet lewe nie, maar vir hom wat vir ons gesterf het en vir ons opgewek is. Daarom sê ons saam met Paulus, as ons lewe, dan leef ons tot eer van die Here, en as ons sterwe, dan sterf ons ook tot eer van die Here. Of ons aan lewe, en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Aan hom kom toe die eer en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. En daarmee het het eindelijk in sy lewe aand geword, en wil ons graag luister naar die aandgesang, en ek wil net van die woorde vir jy uitlig. Dit is die ou voortrekker melodie, met die voortrekker woorde. Aan u, o God, ons dank gesange, u wil ek in my aand lied prys, al kwyn die sonlig teen die hange. U lig, my lig, sal hoë reis. En dan die derde versie ook, ek weet aan wie ek my toe vertrou het, al wissel dag en nag. Ek ken die rots op wie ek gebou het, van wie ek al my heil verwag. So precies, een opsomming ook van wat ons vandag van mekaar gesê het. En dan die laaste vers, wat vir my en ja, my broers en sisters baie na in die hart lê. Die ou voortrekker woorde, hy is een bykie verkeerd gedruk in die blaaikie, hy sê, eens aan die einde van my lewe, die voortrekkers het gesing, eens aan die avond van my lewe, sal ek van sorge en moeite vry. Vir elke dag my hier gegewe, u hoor, Reiner, loflied wy. Die Here sal julle seën, en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen. Ek wil nou geleentheid gee vir Marius om 'n hulderblyk te doen. En dan wil ek net 'n woord of twee sê, daarna sal Dani vir ons die bedankings doen. Thank you.
daar is hy, is beter. Weer eens, goeiemôre, vrienden, familie. Dit is my regtig lekker om van die gesigte wat ek baie jare laas nie gesien het nie, vandag hier te sien. En dankie vir elkeen wat die moeite gedoen het om hier te wees. Het is my voorreg om net 'n paar woordjies te sê oor my pa. En jy weet, toe ek nou begin sit en dink hier oor, toe besef ek, weet, as ek 'n kind, as jy 'n kind is, vir jy nie insig en begrip vir wat jou ouers vir jou doen nie. En jy is baie keer gefrustreerd met goed en totdat jy jou eie kinders het, dan skielik is daar 'n nuwe insig en nuwe verstaan van jou eie ouers en baie meer begrip en dankbaarheid vir wat gedoen is. Ek wil net vinnig iets oor my, jy weet, die politici so praat oor oor die wat mense wat alles gegryp het en gesteel het en soan, dan wil ek graag vir hulle my pa se storie vertel, jy weet. Van my pa het, soos julle meestal weet, groot geword op Pietersfontein. Sy pa, oupa David, is as 'n jong seun saam met sy ma van die plaas afgesit. Toe sy oupa oorlede is, toe my pa se oupa of my oupa Grietjie oorlede is, en toe is hulle sak en pak Transvaal toe net om 'n lewe te kan maak. En my oupa David het as 'n touleier osse gelei van vereniging af na Johannesburg mark toe vir jare lank. Dis hoe hulle 'n geldjie gemaak het. Later het hulle terugplaas toe en hulle het letterlik as bywoners gewerk op 'n ander plaas. En totdat my oupa David 'n geldjie bymekaar genoeg geld dat hy 'n stukkie grond van sy eie kon koop. En hy was 'n harde werker. Daar was nie tyd vir ontspan nie. Daar was gewerk van die oggend tot die aand. My pa het vertel hoe hulle bokke opgepas het. En hulle was 8 kinders wat gebore is uit die huwelik van my oupa en ouma. En my pa was die jongste. Van die 8 het net 5 oorleef. Oma Sander se dogter Erna is vandag hier by ons. Ons is bly, Erna, dat jy dit ook kon maak. My pa was die enigste een wat nog geleef het van die boeties en sissies. My pa was 'n skerp oukie gewees. Hy was 'n skrander leerling in die plaaskooltjie op Pietersfontein. Onthou ek het hy vertel, daar is net een manier hoe jy leer skryf en dit is met jou regterhand. My pa was links. Jou pa was ook dan loop hy, dan skryf hy pragtig graad 1. Skryf hy met sy linkerhand tot die onderwyser verbykom, dan sit hy gou die pen in sy regterhand en sê nou en dan vergeet hy om te kyk en dan kry hy 'n klapie van agteraf. Jy weet, oor hy. En so het hy geleer reg skryf. Eintlik en hy so bietjie soos 'n krap geskryf, maar baie netjies sy hele lewe lank. Hy was bevoorreg om, kyk, as jy in daai dae skool gegaan het, het jy tot standaard 6, nê, tot graad 8 skool gegaan en dan is jy geletterd en dan moet jy gaan boer. En my pa het 'n beurs gekry om hoërskool toe te gaan op die dorp. En een van die min kindertjies wat daardie geleentheid gekry het. Hy was vir 'n rukkie in die koshuis, maar toe het hy begin loseer by oom en tannie. En hy was 'n skrander leerling. En hy het onder andere Duits as vak gehad, goed gedoen met wiskunde. En toe het hy goeie punte gehad in matriek en toe kan hy dit nie. Hy het toelating gekry om te gaan swat by Stellenbosch. Maar daar was nie geld gewees nie. My oupa het letterlik nie geld gehad om die deposito te betaal om in te skryf nie. So het hulle toe gaan kyk na alternatiewe en toe is daar 'n program wat die Binnelandse Inkomste Diens, SARS, het 'n program gehad hoe hulle kinders opgelei het, jong skrander kinders in die diens opgelei het. En dan, toe kry my pa toelating en toe moes my oupa hom vat met die karretjie tot by Woester en hy het by Woester
op die trein geklim en vir die eerste keer in sy lewe en gery tot in Johannesburg. As 'n 18, 19-jarige seun wat sy hele lewe lank op die plaas gebly het. So het hy in Johannesburg aangekom en hy geloseer, ek het nooit geweet van Lucies huis en loseer. My pa het altyd gepraat, maar ek het eindelijk maar later verstaan, dit is eenvoudig, maar net 'n kamer wat jy kry en dan is daar 'n tannie wat vir jou 3 keer 'n dag kos gee. Kry 'n kospakkie om saam met jou te vat, werk toe ook. In elk geval, my pa het by die binnelandse inkomste diens opleiding gekry en hy was 'n harde werker, goed gevorder in die inkomste diens en toe het hy later uitgeplaas Kreersdorp toe en van daar af Randfontein en daar in Randfontein het hy in die kerk vir Annetjie gesien. Pragtige jong meisie. Annetjie het, my ma het toe skool gehou by Koksoort, nee. En hy en Annetjie is getroud en die rest is geskiedenis. Maar ek wil net vinnig een of twee ander goedjies vertel. toe hy nou in Randfontein was, hy die inkomste inspekteer. Nou, een van my pa se eienskappe was dat hy 'n sogenaamde dog whisperer was. 'N honde fluisteraar. Ek het die storie gehoor dat my pa, daar is altyd, as hy ou gewees in die dorp, niemand kon, kyk, as jy inkomste inspekteer was, dan het nou die mense wat nou nie opgawes indien nie, en wat die hele tyd duck and dive, nee, moet jy nou gaan in die hande kry, maar hierdie ou het 2 reuse boerboele gehad, en sy, niemand kon inkom nie. En toe stuur hulle my pa, en toe het my pa net so vir 'n paar sekondes daar by die hek gestaan, en net, hy het net sy hand so uitgesteek, en begin hy sterkies te waai. Toe is hy daar in, en toe is die man ongelukkig, moes hy met sy belasting betaal. So, en so het my pa altyd met honde en met diere kon werk, en hy sê, mos, jy kan nie vir 'n dier jou hart wegsteek nie. Nee. So, en dis wat my pa was. Hy was so sagmoedige ou, wat regtig omgegeet. Die ander ding wat ek net vinnig wil vertel, was toe ek nou my verstand kry, toe Daniëlle was toe al 'n hele paar jaar in die huis daar in Velkenweg. Maar dis nou maar waar ek gebore is. Ek dink Leon is dalk nog gebore in is jy ook in Velkenweg? Ok. Toe ek nou my verstand kry, toe my pa in die oggende sit hy daar reg en hy eet kry ontbyt, want my ma vir hom ontbyt gemaak, 2 eiers en pap en 'n stukkie roosterbrood en dan weet julle vir my pa met sy roosterbrood in 4 stukkies gedeel het en dan kry hy vir elke stukkie kry sy eie konfyt. 'N ander soort konfyt. En dan 7:10, as ek reg onthou, dan staan hy op daar so en dan vat hy daai tas en dan begin hy stap en hy het flink gestap. Tot daar by Greenhillstasie en Stompie het saam gehardloop. Die Foxterrier. Stompie het nie einde gehad nie, julle ken Stompie se stories. En dan net na 7 dan kry hy die trein Johannesburgstasie toe en dan is hy so 7:15 is hy, 7:45 op Johannesburgstasie en dan stap hy met daai akte tas van hom tot in Rissiekstraat, so 10 minute se harde stap en dan 7:45 dan klok hy in by die NOK se hoofkantoor. En dan ek een of twee vakansies daar gaan saam kyk na wat hy doen en dan hy is al op die 7e of 8e vloer gewees en dan kan ek papiervliegtuigies uitgooi by die venster. Maar vlieg hy goed daar af en maar net as hy nie kyk nie, maar ek dink hy het 'n blinde oog gegooi, jy weet. Nee, okay. En dan die lekkerste was natuurlik om saam met hom in die kafeteria te gaan eet. Dit was baie grand. Ek het eers later perspektief gekry oor die werk wat hy gehad het by die NOK. Dis amper soos private equity, jy weet. Ek bedoel, dis eintlik 'n ongelooflike kreatiewe omgewing gewees die NOK. Hulle het nuwe maatskappye befonds. Nuwe projekte. Dis soos angel investors, jy weet, maar nou net van die staatse kant af. En my pa moes elke keer kyk hoe hulle die belasting aan mekaar sit. So dis nogal regtig 'n goeie werk gewees en my pa het geleenthede gekry. Ons het geleenthede gekry as gevolg van daardie kundigheid. Ons het gestudeer met NOK beurse en so aan.
Dan die, nog een ding wat ik vinnig wil noem is, my pa het bijvoorbeeld, dan gaan hy so vir een week lang weg, na een van hierdie nieuwe projekte toe, onder andere Alusaf in Richards Bay, onthou ek, en dan tyd een dag kom hy daar terug, met een klomp blikkies, en ons weet nie, wat is in die blikkies nie. En hy sê nee, hy gaan die blikkies oopmaak, net op sekere geleenthede, en dit was toe, geblikte asperties. En dan was een aspersieproject geweest. En ons het vir jare, maar ek bedoel, ek het so groot boks vol asperties. Ons het vir jare lang asperties geëet. En van die... Dan die andere interessante ding wat ek vind wil noem is net die vriendskappe. My pa was geweldig. Ek denk, kijk, my ma was die sociale een geweest, maar my pa was lekker saamgekeier. Hy het baie gehou van, hy het my ma so gevolg, jy weet. En die mooie ding was dat die swaars en skoonsisters ook goeie pelle was. Nee? Dit was die wonderlikste ding, dit is vandag as een ou mooi gaan dink daar oor, dit is een baie skaars ding. Nee? So het om drie sille die Hartenbos huisie saam met my pa gekoop. Ek was seker so 10 jaar oud, kom hulle daar by die huis aan, te sê hulle nie, hulle het nou huis gekoop. En die ander ding, ek wil saam vakanties gehou, om Chris hulle, ons het saam met Willem hulle vakanties gehou in Suidwes. En ek kan nooit van enige fights of stress of ongerief of iets onthou nie. Dit was altyd net 'n lekker gelag en goeie saamkuier. My Willem, toe ek en hy praat nou die dag, toe sê hy vir my nee, hy is seker af van my oom en tannie en my pa en ma, almal sit nou daar onder 'n wilgerboom in die hemel en eet wat lemoen. En ek sê toe nee, ek seker af van, daar sal 'n paar groot geel perskes ook ter sprake met. Ek was ook bevoorreg geweest dat my pa hulle vriende kon wees met Taleen se ouers, my skoonpa Frans en Annette Shaw, my skoonma is ook hier vandag. Groot voorreg dat ons ook saam vakanties gehou met hulle. Baie groot voorreg geweest. En dan, wat ek ook wil sê net, allemaal van julle weet dat Kriek Bult en Pietersfontein my pa se hartse punt was, en ek wil net ook noem Bani en Sari en Mariette en Maggie en Gawie en Ilse Kriel, allemaal wat oor die jare my pa daar gehelp het, dat hy op 'n gereelde basis kon. En dan ou Kootie, ek hoop julle kan hoor, maar ons sal die ding ook beskikbaar stel na die tyd, ou Kootie Kriel, wat al die jare, kyk hy na Pietersfontein, gee die plantjies water, as my pa daar kom, maak seker alles is reg. Groot voorreg om sulke familie te hê. My pa, ten slotte, die laaste dingetjie wat ek wil sê, is my pa het gezondheid gehad, ongelooflik, dat hy tot op 94, eindelijk, hy het op 86, nee, 86, het hy die Tierstraathuis opgehou. Dit is ons nou is genoeg, hy moet nou. Maar toe het hy nog kar bestuur, nog 2-3 jaar later, tot na 90 nog motor bestuur. Hy het tuin gewerk tot 2 jaar voor sy dood. Het hy nog in die tuin gewerk. En interessant, ek lees nou 'n boek oor Keep Sharp, is die boek se naam, wat gaan oor brein, hoe jy jou brein skerp hou. En die neurochirurg het die nuutste navorsing van al die ouens daar, en hy sê, wragtig, ek toe ek dit lees, sien ek, maar hierdie is my pa. Dis ek om my so oud kon word, nee. Eerste ding is, jy moet matige fysieke oefening doen, nee. Hierdie ouens wat hulle self so uitbrand, jy weet, ja, hy werk om krippel in die week en oor naweek wil hy, nee, jy moet elke dag bietjie in die tuin werk, bietjie stap. Dis wat my pa gedoen het, en dit was goed vir sy gezondheid. Lees, hou aan, lees, bly intellektueel gestimuleer. Moenie ophou lees nie. Hy het belasting gedoen tot op die einde. Hy bly nog tot 'n jaar, het is nie sy oog wat nie meer bou nie. Die een regter oog het helemaal blind geword. Maar hy het letterlik nog sy eie belasting en die trustse belasting gedoen tot 'n jaar gelede. Aanhou kreatief bly, nee. Aanhou beplan aan die tuin, en hy het deeltyd nog planne op Kriekbult wat hy wil uitvoer en hoe hy die tuin gaan. Elke keer as ons afgaan moet ek plantjies gaan plant, maar ek weet nie waar nie, en die goed vrek seker, maar in elk geval, ons gaan plant maar.
Dan die ander interessante ding is, hoe my pa nooit oorgewig geraak het nie. Nee? En, jy weet, en hy het altijd lekker geëet, so dis nie hierdie ongelooflike dieete in goed waarop hy gegaan het nie. Hy het 'n verskeidenheid kos sy hele lewe lang geëet, en hy het gehou van skaapsterkies en verskriklike goed, cholesterol bomme, maar hy eet net 'n bietjie, nee? Net so bietjie, en dan vat nie hierdie bord en die 500 gram steik in daai goeders nie. Altyd 'n verskeidenheid goed geëet. Sien ek, dit is die, en dan die laaste ding is om sosiaal betrokke te bly. Ek dink dit was vir hom moeilik geweest die laaste paar jaar, want hy kon nie meer lekker hoor nie. Hy kan net 1-tot-1 lekker gesels het, so. Maar hy wou nie die gehoorapparaat dra wat alleen vir hom gegee het destyds nie. So, vriende, dit is vir my pa Kobus, Leon het vinnig genoem, ek wou ook genoem het van die leer wat gereed gelê het vir my daar, toe ek daar opdaag in die woonstel, staan daar 'n leer met my naam op, en die fijnste detail precies oor wat hoe ons als moet hanteer. En dit was my pa gewees tot op die einde. Baie dankie dat julle gekom het. Ja, baie dankie daarvoor, Marius. Ek wil net een briefie, jy sal sien van die kinders en kleinkinders het briefiekies geskryf en dis nou als in die blaadjie geplaas. Een het vir een of ander duistere rede uitgeval en dit is Stefan, die oudste kleinkindsin. Ek wil hom graag voorlees. Liewe oupa, oupa's stories het my altyd weggevoer na tye wat byna onwerklik geklink het in ons hedendaagse bestaan. Tye sonder fone, sonder karre, tye van kaalbas botterboompaard ry, tye van kaalvoet loop oor die berge en deur die kloof. Oupa se stories is nou stil, maar sal nog vir lank weer klink in my gedagtes. Tot ons mekaar weer sien, rus sag, Stefan. Dani, ek gaan nou vir jou geleentheid gee om die bedankings te doen, en dan daarna sal ek die verrigtinge aankondig vir net hierna vir ietsie eet en drink. Dankie, goeiemôre almal. Dis 'n voorreg om die bedankings te doen vanmôre. Eerste ding is, baie dankie Leon. Ek weet, dit is nie makkelijk om jou eie pa as 'n gedenkdienst te doen nie, maar jy het jou goed van jou taak gekwyt. En baie dankie Marius. Julle manne weet hoe om te praat. Ek is bietjie moeilik met daai ene. En dan, almal wat teenwoordig hier is vandag, iemand wat ek wil uitsonder is vir oom Andries en Tannie Mettie. Ek weet dat dit is eintlik maar moeilik, want die ouens vir wie ons nog kan oom en tannie sê, word soos kaars, mense kan dit nie glo nie, en ons is daarom nog vir julle. Baie, baie dankie dat julle gekom het. Dan die personeel van Panorama, wat my pa nou die afgelope 8 jaar by was. Baie dankie vir al julle ondersteuning en ek dink hier is 'n paar van julle vandag hier ook. Die bure, vriende, familie en die besonder al die kleinkinders wat julle altyd reg gestaan het en kon op julle knoppie druk en julle was daar. Baie, baie dankie. Die NG Kerk Parkerel Monument, baie dankie. Afbob Kreersdorp, baie, baie dankie. Hermien vir die blomme en die verversings na die tyd, baie, baie dankie. Adrien vir die blaaikie. Die videograwe, baie dankie. Die fotoaanbiedings en muziek, baie dankie Leon en Marius. En Dorothea, baie, baie dankie dat jy ons pa so rondgery het. Jy het toen op die einde van die dag sy Mercedes gekoop, dat hy so mooi opgepas het en dit was vir hom te heerlik om nou in die kar wat hy gehad het, saam met Dorothea rond te ry. Baie, baie dankie. Ons wil vir Kootie Kriel baie dankie sê vir al die onderhoud wat hy alle jare gedoen het op Kriekbult. Dit is, ons sê vir hom baie, baie dankie. Gawie en Ilse vir die versorging van Kriekbult oor die jare. Dit is, ek weet, hulle was altyd daar en as my pa afgegaan het Kriekbult toe, het hulle gehelp en hulle was net altyd daar vir hom. Baie, baie dankie daarvoor. Dan, Elsiebie. Jesus, jy is een ster. Ek weet nie wat ons sou gedoen het sonder jou nie. Jy weet, dit is, toe my pa nou uit die hospitaal uitkom,
was Elsbie daar vir hom en daar is nie 'n hospitaal in hierdie wêreld wat kan doen wat jy gedoen het nie. Baie baie dankie daarvoor. Daai omgee en die liefde sou hy nêrens anders gekry het nie. Thanks sis. Marius ook vir die hantering van die admin en die boedel en finansies, Leon en Marius. En dan Leonie Malan vir die verversings. Ons sal nou na die tyd net 'n bietjie in die saal te gaan en gaan tee drink. Baie baie dankie. Yes, I'm going to come on.